Vader, Heer, ons dankie dat ons vanoggend hier so kan wees en in vryheid die kan loof en prys. Heer, waar het iets is wat ons vanzelfsprekend aanvaar, baie keer die vanzelfsprekendheid dat ons in een land en in een tyd leef waar ons die Bybel kan lees in een taal wat ons verstaan. Dat ons in een tyd leef waar ons die Bybel die heel tyd by ons kan hê, op ons fone en ons sakke, op soveel maniere toeganklik is vir ons. Dank ons, Here, dat U die woord vir ons gepreserveer het. Here, dankie dat ons tot vandag nog daaruit kan leef, dat U vir ons vandag nog daaruit leiding kan gee. Ons loof U daarvoor, en Here, geef vir ons 'n leerbare gees, 'n leerbare hart, sagte oor om te luister na die onderwys. Ons vra in afhanklikheid in die naam van Jesus. Amen. Ons thema van oggend is deurbaarheid. Nou, een van die vrae wat ek die laaste ruk baie mee gekonfronteer word deur mense in die sekulêre wêreld, mense wat nie noodwendig gelowig is nie, en selfs deur baie gelowig is, is die vraag, is die Bybel nog relevant vandag? En ek dink dis nou nogal 'n groot vraag om te vra, maar dit is regtig die vraag wat ek kry in vandag se tyd is die Bybel enigszins relevant? Enigszins, help dit ons nog enigszins met die kwessies wat vandag in die samelewing is? Ons lewe in 'n tyd, natuurlik COVID-19, die coronavirus. Ons lewe ook in 'n tyd waar die Black Lives Matter beweging in Amerika in die wêreld ingegaan het eintlik. In sport en sien ons tekens daarvan. Ons eie land het 'n groot geskiedenis op die onderwerp. Ons lewe in 'n tyd waar ons kwessies soos homoseksualiteit op die tafel sit. Ons lewe in 'n tyd waar aardverwarming een verskrikkelike drukkende kwestie is. Ek en Esther die gewoonte, ek sê gewoonte, want maar ons eindelijk het net eindelijk vanoggend gedoen en al een paar ander oggende, waar ons op een sonnaoggend kyk ons op Netflix hierdie Life on Our Planet en David Attenborough se goeie waar hy praat. En vanoggend sy was so grypend geweest wat hy rarig dit in perspektief sit, die kwesties van aardverwarming. En dit is die type goed wat vandag broei in ons samelewing. En dan is die vraag, wat meeste mense vra is, wat sê die Bybel hieroor? Wat sê die Bybel hieroor? Nou, ek moes 2 jaar Grieks swat en ek het 4 jaar Grieks geswat. Dis hoe belangrik, ek het so baie daaraan belang gestel en uiteindelik gesnap.
En in die 4 jaar wat ik Grieks gespat het, het ek nog niet. Ek weet nie, is daar een woord vir aardverwarming of climate change in die Bijbel, daar is nie. Ons kry nie, ek het rare gaan soek in die Bijbel en ek kon nergens kry waar Jesus vir sy disciples gesê het, okay, ouwens, een dag aardverwarming, dis wat ons gaan doen. Dit is wat die tekens gaan wees en dit is wat ons daar moet doen. So dan is die vraag, hoe help die Bijbel ons met hierdie groot sosiale kwesties? As ons hierdie strijd het, dan voel het vir my baie keer asof die woord van God, as ek die Bijbel lees, dan voel ek, is dit dalk nie so ver en so vreemd van die kwesties wat ons vandag ervaar nie? Of is dit rarig? En ek dink as ons bietjie gaan kyk na die Bybel, en ons gaan vanoggend saam Matteus 5 vers 1 tot 12 lees, is welkom om saam 'n Bybel op te maak daar, as jy Bybel hier so het, ek gaan lees uit die 1983 vertaling, jy kan uit enige vertaling uitlees, waarom jy gemakkelijk is, hier so vanoggend. Maar die woord van God, die Bybel, kommunikeer aan ons universele, tydlose waardes, wat ons kan toepas in elke situasie, op elke vlak van ons levens. Maar die voorwaarde is dat ek en jy leerbaar moet wees. So ons moet oop wees en ons moet maniere kry op 'n manier om dit wat God met ons kommunikeer in die Bybel van toepassing te maak op ons levens. Kom ons lees saam wat gebeur daar in Matteus 5 vers 1 tot 12. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disciples na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is. Want weer eens aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Let immers die profete voor julle net so vervolg, net tot sover. Wanneer ons na hierdie tekst kyk, en wanneer ons na meeste tekste in die Bybel kyk, moet ons daar ons 3 werelde, wat ons nou moet kyk wanneer ons nou hierdie tekste lees. En ek gaan so kortliks bietjie daarna kyk vanoggend. Ons gaan kyk na die eerste wêreld wat ons vanoggend gaan kyk is die wêreld waar binne hierdie teks oorspronklik gelees was. Met ander woorde, toe die Matteus boek soos wat ons vandag het toe waar hy oorspronklik gelees was vir die gemeenskap waarin hy geskryf was. Dan kyk ons die ander wêreld is die wêreld binne in die teks. Die karakters wat daar is, die story van Matteus, dit wat daar gebeur, dit wat ons hierso gelees het. En dan uiteindelik gaan ons ook bietjie kyk na die wêreld vandag. Hier waar ons vandag in Helderyn hierdie teks lees, hier waar ons waar daar vandag hierdie teks in Amerika gelees word, waar hierdie teks vandag in Nigeria gelees word, in Europa, in Australië gelees word. Hoe lyk daar die wêreld? En dan gaan ons kyk hoe ons hierdie wêrelde by mekaar kan bring. So miskien net bietjie iets, en ek dink dit is, ek was eintlik hierdie voor die tyd gesê het, want dit is ons so ons dit is baie belangrik dat ons in ag moet neem dat die wêreld wat binne in hierdie tekste aanvanklik geskryf was, gee vir ons 'n baie goeie verstaan van dit wat daar binne gebeur het. So wat basies gebeur het in 70 na Christus min of meer, het Rome Jerusalem heeltemal verwoes. En die kerk vind haarself in 'n plek waar sy in 'n oorgangstydperk is, in 'n tyd van transformasie, 'n tyd van groot verandering, van groot aanpassing.
Die Joodse Christen in die tyd, mense wat Jode was en wat toe nou oorgegaan het na die Christen geloof toe, het nog baie sterk bande gehad met die Joodse, die groter Joodse gemeenskap in Rome. En hulle sou byvoorbeeld nog steeds sinagoge toe gegaan het en nog steeds tempel toe gegaan het en hulle was in 'n mate nog aanvaar gewees. Hulle was welkom gewees. Maar nadat Jerusalem toe nou deur Rome verwoes was, toe het die Fariseërs in daai tyd gesê Joodse Christene is nie meer welkom in die sinagoge nie. Hulle is nie meer welkom in die tempel nie en hulle het hulle stelselmatig uitfaseer uit hulle groepe uit. Met ander woorde, hierdie klein groepie Joodse Christene vind hulle self nou in 'n tyd waar hulle self moet herdefinieer. Hulle kan nie meer hulle self assosieer met die lewe wat hulle geken het, die geloofslewe wat hulle aangeneem het nie. Hulle is nou een kant toe, hulle is eintlik feitelik versprei uit mekaar uit reg oor die wêreld en hulle moet nou hulle self herdefinieer. So ons sien ook omdat hulle voorheen Jode was, sien ons in die Matteus evangelie, dat Matteus baie keer die Torah aanhaal, tekste wat hulle ken, hulle sien ook vir Jesus, baie keer word hy as 'n rabbi, as 'n leermeester, beskryf ook spesifiek in die teks wat ons nou gelees het, ons sien ook in sy mannerismes, in daai tyd was dit die gebruik gewees, dat wanneer 'n rabbi sy disippels geleer het, hy gaan sit, so ons sien hierso dat Matteus regtig skryf vir 'n groepie Christene, wat Jode was, wat oorgekom het na die Christen geloof toe, en nou rarig waar in 'n tydperk is van transformatie, van herdefinisie. En ek kry nogal die gevoel of ons nie dalk ook min of meer in so'n tydperk nou is in die wêreld, jy weet, as kerk in die wêreld nie. Na COVID-19, na die inperking, en ek weet, ek sê nou na COVID-19, ons is eintlik nog steeds in die middel van die pandemie, maar kerke reg oor die wêreld is nou in 'n proses van herdefinisie. Hoe hou ons kerk? Wat beteken het om kerk te wees? Hoe interpreteer ons die Bybel? Ons is nou ook min of meer in so 'n fase. Nou, hierdie spesifieke teks begin met 'n gedig. Jesus begin hierso, dit is baie poëties, die taal wat hierso gebruik word. En een mens sou jouself kon indink dat hierdie 'n tipe teks was, wat die eerste kerke, die kerke wat dit gelees het, dit amper so in 'n erediens sou gelees het, soos wat ons vanoggend die fotum gehad het, sou hulle hierdie teks gelees het. En as ons na die inhoud daarvan gaan kyk, dan lyk het vir my soos 'n tipe van dit is die fondasie, dit is die beginsels, dit is amper hulle code of conduct gewees. As jy vir hulle moes gevra het, hierdie groepie Joodse Christene, waarvoor staan julle? Wat definieer julle geloof? Dan is hierdie beginsels, hierdie deugde, hierdie waardes, dit wat hulle dan nou sou opgeset, amper as 'n tipe van 'n kreet, 'n tipe van 'n belydenis. Dit is min of meer die wêreld van hierdie teks. As ons nou gaan kyk wat spesifiek in hierdie verhaal gebeur en dit wat vooraf gebeur, is Jesus kry so 'n bietjie van 'n reputasie. Hy het voorheen in hoofstuk 4 en 3 sien ons hoe hy siekes genees en hy verrig wonderwerke. Mense sien dit en mense kom na hom toe in massas. En wanneer ons Jesus lees dat Jesus op die berg opgegaan het om sy disippels te leer, het hy ook eintlik met die hele skare gepraat. Sy disippels het hier min of meer die front row seats gehad, maar hy het die hele skare toegespreek, want hierdie eenheid eindig daar in hoofstuk 7 met die woorde wat sê, en die menigte, die skare was baie beïndruk gewees en verwonderd gewees oor dit wat hy geleer het. So, dit is min of meer wat daar gebeur. Jesus gaan op teen die berg, hy gaan sit, hy praat met sy disippels, maar almal luister na hom. En hulle luister na hom omdat hulle gesien het wat hy kan doen. Hulle sien wie hy is. Hulle weet dat sy woord autoriteit gebruik. Autoriteit dra. Nou kom ons kyk 'n bietjie na dit wat ons uit hierdie teks uit kan lees vandag. Hier waar ons in Aldurijn sit, is daar 'n paar deugde. Ek dink ek het aanvanklik die woord waardes gebruik, waardes deugde min of meer dieselfde, wat ek dink ons vandag moet snap as gelowiges. Wanneer ons ook in 'n tyd van herdefinisie is, wanneer mense na ons toe kom en vra, wat sê die woord van God oor hierdie dinge? Wat sê julle as gelowiges hieroor? Wat is julle waardes? Wat is julle integriteit? Waar kom hierdie goed vandaan? Waarvoor staan ons? Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie deugde en ek wil so ver gaan as om te sê, hierdie is een voorbeeld van universele waardes wat Jesus leer
vir die mense, nie net vir sy disciples nie, maar vir almal, vir mense wat daar in die skare sit, wat hy nie eers weet, jy weet wat, of hulle gelowig is of nie, of vreemd is, dit is universele waardes wat hy vir almal leer. Hy leer feitelik vir die mense hierso, wat het beteken om mens te wees, hoe hulle moet leef. Die eerste een, vers 3, geseend is die, wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. So die eerste deugd daarso is afhankelijkheid van God, en dan is die beloning wat, ek sê nou die woord beloning, wat ek nie dink heeltemal net wenig graag is nie, maar die beloning of die resultaat of die effect daarvan, die gevolg daarvan, is om die koninkryk van die hemel te ontvang. En ons sien dit later dan ook in vers 10, die wat vervolg word, omdat hulle honger na geregtigheid. Maar die eerste punt waarop ek wil stilstaan is hierdie afhankelijkheid waarvan Jesus hierso praat. Hy, die eerste ding wat hy, die eerste waarde wat hy daar vir die mense leer, of hulle nou gelowig is of nie, hy leer vir hulle, hy sê vir hulle, geseend is jy wat afhankelijk is van God. Dit moet amper jou default setting wees. Dit is jou waar jy begin en waar jy eindig is, is dit die vraag is, hoe afhankelijk is jy van God? Nou denk ek, ons het dalk so bykie van een wanpersepsie van die woord afhankelijkheid, want as ek sê afhankelijkheid, dan denk ons net aan versorging. Nou, ek sê nie dat versorging nie is wat het beteken om afhankelijk te wees van die Here nie, maar om afhankelijk te wees van God gaan baie verder, baie wyer as blote versorging. Dit gaan weier as om net afhankelijk te wees van God om, jy weet, om jou te versorg in termen van jou basisse behoeftes. Daai afhankelijkheid gaan tot in die diepte van elke sin van jou lewe. Hoe afhankelijk is jy van God by die werk? Hoe afhankelijk is jy van God in jou huwelik of in jou verhoudings? Hoe afhankelijk is jy van God in termen van jou denken? Begin dit by 'n plek waar jy vra, Here, help my om te dink, help my om asem te haal, help my om te weet wat om te doen, om te weet wat om te sê. Hoe diep is jou afhankelijkheid van God? Dit is waar ons moet begin, en het gaan oor baie meer as net versorging. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Nou ek die laaste ruk, het ek so bykie van 'n ongemaklikheid ervaar, rondom die kwestie van kwesbaarheid. En ek dink, en ek sê hierdie rarig met respect en baie versigtig, maar ek dink ons het 'n siekte in ons kultuur. En die siekte, die pandemie, sy naam is trots. Trots is besig om ons te vernietig. Want ons het hierdie trots, ek weet nie waar het eers vandaan kom nie, waar ons dink dat het verkeerd is om kwesbaarheid te wys. Ons is te bang, mense mag nie weet wanneer ons pyn en lyding ervaar nie. Mense mag nie weet as ons seer het nie. Ons moet ons pyn wegsteek en 'n valse front voor. Ek weet nie waar het vandaan kom nie, maar as ek hier lees wat Jesus sê, dan sê hy, geseend is die wat treur, want hulle sal vertroosting ontvang. En hoeveel keer gaan ek en jy nie deur die lewe en ons steek ons pyn weg nie, ons wil nie daar praat nie. En ek kan vir julle vertel uit persoonlike ervaring uit, jy skiet net jouself in die voet, jy maak het net vir jouself erger, as jy dink dat jy deur die lewe moet gaan en niemand met jou pyn sien nie. En ek wil jou uitnooi en ek wil jou uitdaag, as jy iemand is wat sukkel om jou pyn vir die wêreld te wys, amper sê ek nou kom oor dit, maar dis nie wat ek wil sê nie. Ek wil sê dat ons sit hier in 'n gemeente met mense wat omgee oor mekaar. Ons sit hier, ons kom weekliks by mekaar, en ons begin nog voordat ons preek, nog voordat ons Bybel lees, nog voordat ons die Here loof en prys, wat is die eerste ding wat ons doen? Ons gee 'n kersie uit. Die eerste ding wat ons vra is, weet jy van iemand wat treur? Weet jy van iemand wat vertroosting kort in sy of haar lewe? Dit moet ons prioriteit wees. Wees afhanklik van God en moenie jou hartseer wegsteek nie. Deel dit met die wêreld, want jy sal geseend wees en jy sal vertroosting ontvang. Dit is 'n uitnodiging. Dit is 'n opdrag.
Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nieuwe aarde ontvang. Ek het so 'n bietjie gaan kyk na die woord sagmoedig, en ek dink dit sê iets van om die Engelse woord, denk ek, is approachable. Is jy approachable? Is jy die type mens wat ander mense die vrymoedigheid het om na toe te kom, as hulle in nood is, of wanneer hulle treur, of wanneer hulle pyn ervaar? Want hierdie ding gaan al twee kante doen, hè? Aan die een kant het ons die opdrag om ons pyn te deel met die mense wat omgee, en aan die ander kant moet ons ook ontvanklik wees, en sagmoedig wees, en geduld hê, en, sagte hart hê. En ons moet die vermoë om 'n veilige ruimte te skep vir mense om by ons te kan treur. Maar hoeveel keer kies ons nie die maklike pad en ons wil die ongemak van die gesprek dalk vermy, of ons voel ons weet nie regtig wat ons moet sê nie, en dan is dit half makliker om by die huis te bly. Maar hierdie is 'n uitdaging om te sê, maar weet jy wat? Wees sagmoedig. Wees approachable soos wat Jesus was. Ek meen, Jesus het deur sy lewe gegaan, en hy was gesien as 'n leermeester, 'n rabbi. Hy was 'n baie publieke figuur gewees, en hoe approachable was Jesus nie net gewees nie, nee? Ek meen, mense wat melaats was, wat geweet het, dit is, jy mag nie eers kyk vir 'n rabbi nie. Hulle het die vrymoedigheid gehad om na Jesus te gaan en sy kleed te vat. Jesus was so approachable gewees, dat hulle dak bo sy kop oopgekap het, en om iemand by hom uit te kry. Dit is die sagmoedigheid wat hy vir ons kom wys het. Dit is hoe ons moet leef. Nou leef ek en jy nie met God se gees binne in ons nie. Leef ons nie met die liefde van Jesus binne in ons nie. Het hy ons nie vrygemaak dat ons sagmoedigheid kan gee vir mekaar nie. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Vers 4 en 6 gee vir ons so tipe van 'n oorsaak en gevolg. 1 plus 1 is 2. Die wat treur sal vertroosting ontvang. Die wat honger en dors na wat reg is, sal versadig word. Die volgende enetjie ook, die wat barmhartig is, sal barmhartigheid ontvang. En dit sê vir my iets van die eenvoud van wat dit beteken om 'n gelowige te wees vandag. Ons moenie dink dit is die verskriklikste, moeilikste ding om 'n Christen te wees vandag nie. Hier word dit vir ons amper in 12 verse opgesom, van dit is hoe jou lewe moet lyk. En dit sê hierso, geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Die eenvoud daarvan, om te sê, as jy barmhartigheid wys, sal jy barmhartigheid ontvang. As jy kwesbaarheid wys, sal jy vertroosting ontvang. Dit is hoe eenvoudig dit eintlik is. Nou die beeldspraak wat hier gebruik word om versadig te word, om vol te wees. Soos in, ek weet nie of julle al, het jy al ooit iets geëet, en dan was jy nie versadig na die tyd nie, McDonald's. Het jy al ooit, hoeveel keer gebeur dit dan jy is rarig honger, en dan eet jy nou hierdie ding, en dan voel jy net, nee, dis nie genoeg nie. Ek het onlangs weer begin eisterspuig daar in die gym, en jeeg, dan is ek honger na die tyd. Julle het geen idee nie. Ek eet alles in die huis. Ek sal eet wat daar is, en dan sal ek nog goed gaan soek, maar dit voel net asof ek nooit versadig word nie. Of het jy al ooit in die hitte van die dag gras gesny, of golf gespeel, of iets gedoen wat jy rarig, ja, jy is dors, en daar is niks wat jy dors gaan les soos 'n glas water in daai oomblik nie. Jy weet, jy drink, na die golfgame drink jy eers 'n glas water voordat jy die bier drink, want jy is so desperaat om net jou dors te les, en dit is die desperaatheid wat ons moet hê wanneer ons moet honger en dors na dit wat reg is. Soos wat jy dors is vir daai glas water op 'n warm dag, soos wat jy honger is nadat jy gegym het, so met ons ywer na dit wat reg is. So met ander woorde, wanneer ons kyk na kwessies in vandagse tyd, soos aardverwarming en al hierdie goed, dan moet ons onsself vra, is hierdie ongeregtigheid of nie? Is dit reg of is dit verkeerd? En honger na dit wat reg is. Bewys barmhartigheid aan mense wat desperaat is vir barmhartigheid. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word, vers 7. Ons het weer eens net daai eenvoud van oorsaak en gevolg. Nou barmhartigheid, ek dink ons kan baie lank praat oor barmhartigheid, maar ek dink die essensie van barmhartigheid is die vermoë om nie selfsugtig te wees nie. Om iets te doen vir iemand anders
sonder dat jy iets daaruit kry, sonder dat jy daaroor buist of sê, hoor jy, ek gaan hierdie goed doen, want ek wil 'n naam maak vir myself. Dit gaan daaroor om kleinweg net iets te doen vir iemand anders, sonder om enigiets terug te verwag, of sonder om enigiets self daaruit uit te kry. En in die wêreld en in die tyd waarin ons leef, dink ek het die wêreld dit desperaat nodig, want dit voel vir my asof jy, dit is every man for himself daar buite, en die wêreld is so ingestel op individualisme, dat ons die verskil moet wees, die verskil van mense wat iets doen in barmhartigheid, nie om enige iets terug te verwag nie. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Hoe mooi is dit nie? Nou, dit is interessant dat Jesus hierso, in die Matteus skryf die woord hart hierso gebruik, die wat rein van hart is. En sien, reinheid in daai tyd, of om rein te wees, was eintlik 'n tipe van 'n eer, dit het gewerk op eer en skaamte. Met ander woorde, as jy jou reputasie as 'n individu of as 'n groep hoog wou kry in die samelewing, dan sou jy sekere bepaalde leefstyl geleef het om jou te verseker dat jy rein is, en jy sal eer en aansien gekry het in die samelewing, maar hierso sê Jesus, geseend is die wat rein van hart is. Die Griekse woord daar is ons kardia, maar ons moet onthou dat Jesus Hebreeus of Aramees gepraat het met sy mense, en as hy die woord hart, daar is die wat rein van hart is gebruik het, is die woord lewaaf. En lewaaf is nie hart soos wat ons het nou vandag ken, hierdie ding wat hierso klop, wat vir jou vitality punte gee as jy dit hoog genoeg kry nie. Hart het in daai tyd jou hele wese beteken. As hulle sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, dan beteken hulle letterlik alles. Jou liggaam, jou gees, jou verstand, jou asem, jou sintuie, jou hande, jou voete, jou hele lewe. So geseend is die wat rein van hart is, die wat hulle hele lewe spreek van reinheid. Nou, reinheid is nie iets wat ons kan koop nie, dis nie iets wat ons 'n klomp goed kan doen en dan sal ons reinheid hê nie. Reinheid is 'n manier van leef, dink ek. En die vraag, as jy nou wil weet, jy weet, het jy 'n hart wat rein is, is die eenvoudige vraag, leef jy met integriteit? Is jou woord en jou daardie selfde? Lewe jy met integriteit? En dit is wat Jesus van ons vra, is om eerlik te wees. Is jy eerlik in elke opsig van jou lewe? Of waai jy maar net waar die wind waai? Laaste gedeelte waarop ek wil stilstaan, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Kinders van God. Dit impliseer erfgename, nê? Ek en jy is erfgename. Paulus praat daarvan in die Romeine brief. Hy sê, julle wat kinders van God is erfgename van sy skepping, erfgename van sy koninkryk, erfgename van sy legacy. So ons sit hier, en ons het die koninkryk van God geerf. Wat doen jy daarmee? Want die wêreld het nodig om dit te sien. So ek wil afsluit en net weer daai vraag vra, is die Bybel relevant vandag? Ek dink die teks is wat ons nou gelees het is eintlik maar net een voorbeeld van hoe God se woord vir ons 'n stel universele deugde, universele waardes gee wat ons moet gaan uitleef in elke aspek van die lewe. Dit is die verskil wat ons nodig het om te sien. Maar die onderliggende waarde van al hierdie deugde is leerbaarheid. Is jy leerbaar? Is jy aanpasbaar? Is jy buigbaar? Nie in terme van jou kernwaardes nie, maar is jy oop om die leer van God te ontvang in jou lewe? As ons gaan kyk, Matteus 28 is die opdrag gaan maak disippels van die nasies. 'N disippel is 'n leerder. Dis iemand, ek dink hierdie beeld sê dit so mooi in hierdie verhaal, God wat gaan sit en sy disippels wat voor hom sit met oop hande en oop harte om sy leer te ontvang. Wees 'n disipel, wees 'n leerder van God se leer, hy wat die groot leermeester is. So maak jou hart oop, maak jou lewaaf, jou hele lewe oop, om God se leer te ontvang. En mag dit 'n seën wees vir jou in jou lewe. Amen. Give me a word, but here I
my neergevoer, want Heere trouwe God, in die hande geef my neergevoer, want Heere trouwe God. Ek ben vrygemaak, ek ben vrygemaak, ek ben vrygemaak, ek ben vrygemaak. Ik ben vrij genoeg, ik ben vrij genoeg.